Baie welkom julle by hierdie nuwe episode van C'est la vie, Gerard. Hallo Dreyer, hoe gaan met jou? Ja, goed. Welkom terug. Ja, dankie. Maar jy is mos nou reg om vandag met my te gesels. Hey, hoe toevallig dat ons altyd by hierdie tafel sit terwyl daar nou eintlik nie C'est la vie is. Dis waar, dis waar. So hierdie week is daar nie 'n C'est la vie episode nie en jy mag dalk dink, hoekom? Want die skole sluit Vrydag en gewoonlik, soos dit ons ter ouder gewoonte doen, is ons klein groepe kom by mekaar en ons kuier saam die laaste week van die kwartaal. En dan is dit skoolvakansie. Kan jy glo die eerste kwartaal is verby? Van 2025. Ja, dit is heeltemal te vinnig gegaan. Maar time flies when you're having fun. So dit was 'n baie goeie kwartaal vir ons gewees. Maar dan die eerste kwartaal, dis net vir so 'n week en 'n bietjie vakansie, so 'n week en 'n dag. Ja, so 10 dae, 10 dae. Ons op vakansie. Dan die skole begin weer, as ek reg is, die 7de April, die Dinsdag, 8de April begin die skole weer. So in daardie week gaan ons ons eerste episode van C'est la vie vir die nuwe kwartaal uitbring. Ja. Maar dan net die week daarna het ons weer nie 'n episode nie. En die rede daarvoor is ons het daardie week ons kruisstasies. Ons is amper by Paasnaweek en by kruisstasies wil ons jou nooi om hiernatoe te kom by Eden Gemeente en deel te vorm daardie week van jou kruisstasie. So jy kan dit of doen as 'n individu of jy kan dit doen as jou klein groep saam, kan julle saamkom en die kruisstasies kom beleef. Dit is die hele week, die tye presies sal nog uitkom baie binnekort, so hou asseblief die sosiale media dop vir daai. En dan daarna, dan gaan ons voort met ons normale C'est la vie skedule. Yes, maar dit is so lekker ervaring om saam met jou klein groep dit te kom doen. Alhoewel jy deur die stasies op jou eie beweeg, is dit 'n lekker ervaring om na die tyd te kan deel met mekaar wat was jou ervaring in die kruisstasies gewees. En net bietjie saam te gesels oor wat jy daar binne ervaar het. En elke jaar wat ons dit doen, is dit so 'n spesiale geleentheid. So, ons wil julle uitnooi, kom asseblief. So kyk uit na al ons verskillende sosiale media platforms. Daar gaan julle al die inligting kry van wat voorlê nou vir die volgende paar weke hier by Eden Gemeente, as ook wat gebeur hier by C'est la vie. So hierdie week kuier lekker saam, nooi 'n paar mense oor vir 'n koppie koffie en kuier, reflekteer terug oor Sondag, maar reflekteer ook terug oor hierdie kwartaal wat verby is en wat vir jou uitgestaan het. Ons sien uit om met die vroeg in die volgende kwartaal weer saam met julle te reis hier by C'est la vie. Dankie Dreyer. Dankie. En dankie dat julle ingeskakel het vir hierdie episode van Nie C'est la vie. Lekker week vir julle verder.